Ek groet u hartlik. So skryf die psalmdigter. Hy skryf in 55 vers 23. Werp al julle sorges op hom. Ons weet natuurlik, die lewe is vol sorges. Sorges is daardie soms oplosbare en onoplosbare dinge wat 'n mens in die gesig staar en jy nie weet die oplossing daarvoor in die lewe nie. Daar is sulke ou sorges en dis wat hy skryf, daardie dinge wat ons nie in ons menslike vermoë kan sorteer of uitwerk nie. Daardie dinge wat ons lewenspad langskom, wat so moeilik is en ons so onder druk plaas en so baie mergel in ons siel, moet ons op hom werp. Want daar is sekere dinge waarmee God ons moet help en deurstaan. Want ons kan nie sonder sy hulp en sy krag in sekere sorges van hierdie lewe nie. Daarom het ons die hulp van die Almagtige nodig. Werp jou sorges op hom. Hoor wat skryf die B-gedeelte. Sodat hy jou kan onderhou, jou daardeur dra, jou daarin sterk maak, jou daarin ondersteun. Jou onderhou beteken om jou daardeur te sien, sodat jy kan aangaan met die lewe wat hy vir jou beplan. En dan skryf die C-gedeelte, hy sal nooit toelaat dat jy as sy regverdige ons, as sy geliefdes, wankel in die lewe nie, want in hom sal ons stewig bly staan. Werp jou sorges op hom, hy sal jou onderhou en hy sal nie wankel nie. Die Here seën jou.